Skeidsregter kyk daar op die horlosie en die fluitjie blaas en is Oranje wat afskop. Bal wat hang, Vrystaat wat hom inwag, klap hom terug, afgeneem deur Oranje. En hulle gaan hom die keer van die afskop af. Gaan druk hy onder die pale. 5-0. 7-0. As mens jou oë geknip het, het jy dit gemis. Van die afskop af Oranje wat gaan druk. Bal wat teruggeklap word daar deur Vrystaat. Oranje wat hom afneem, opraap en gaan druk onder die pale. 7-0. Lekker nommer 7. Dit is 'n onderbreking vir besering. Fluitjie blaas en dit is Oranje wat afskop. Vrystaat wag hom in. Nog bal spat los, harde kontak daar. En ons het 'n aanslag van die Vrystaat af. Oranje wat weer onder druk sit met hierdie afskoppe. Vaste skram eers een van die wedstryd. Oranje wat gaan ingooi tussen die 10 tree en die kwartlyn in Vrystaat se gebied. 7-0 op die telbord. Goeie skramwerk daar, pragtige lyn staan, hulle kry hom op spoed. Hardloop om, fop aan, gee twee man hou hom dop, hy trek die twee man oog en dan kry hy die bal in die man geluid daar aanslaan. Goeie verdediging deur die Vrystaat. Beweging van Oranje wat belovend gelyk het, maar toe goed opgehou daar, twee manne wat hom vashou en aan die hand gee. Wat nie heeltemal in sy hand is nie, hy kan hom nie onder beheer kry nie. Aanslaan, vaste skrim op die kwartlyn, Vrystaat se bal. Groot skram deur Oranje daar, jog. En dit is diskant van die veld, lang aangee, nommer 6, hy draai die krane oop en hy gaan druk. 12 punte vir Oranje, Vrystaat. Wat nog nie punte kon aanteken nie, hulle moet keer hier eerste paar minute. Doelskop, vir 5 skop wat kom. Hy is nie daar nie. 12-0 Oranje. Hierdie keer weer bietjie middelveld langs afgeskop, sit hom op die voet en nou jaag hy hom. Dis Vrystaat en Oranje wat terugval, Vrystaat wat opstorm en dan kom hy nog op bykans verby die man wat die kantlyn wat wen. Ons lyn staan net buitekant die kwartgebied, oorkant van die veld en dit is Vrystaat se ingooi. Bal wat afgeneem word daar, vaste fase van Vrystaat wat so bietjie skibreeklyn aan sit hom op die voet, op die linkervoet aan, hy jaag hom self op 'n lang tree tot op die kwartlyn. Vrystaat wat goed regmaak, gapings wat dalk aan die oorkant vir hulle kan oopgaan, goeie verdediging. Die 10 tree stippellyn gaan hulle grond toe, Vrystaat het die bal, verander die rigting daar van die spel, gaan oorkant van die veld, pragtige aangee daar, kry hom op spoed, sterk loop die oog en harde duikslag, oh wat 'n aangee! Dit was bykans en dan sit Oranje wat die bal afneem. Goeie aangee Oranje, nou is Vrystaat weer keer aan die oorkant van die veld. Kyk of daar die kruisverdediging gaan bykom. Ja, die manne haal hom van agteraf in en die kruisverdediging is op hom. Uit aan die oorkant, net buitekant die kwart, binnekant die kwartgebied van Vrystaat. Lekker punte! Kom julle, kom julle, kom julle! Vrystaat wat die bal ingooi nou. Afgeklap daar. Goed, kom regmaak deur die skakel. Sit hom op die voet nou. Bal Spat los maar agtertoe. Orania het hom. Maak hard kontak ook. Mooi, kyk hoe bly op sy voete dwars deur. Maak sy rug hol en hy wyk oor. Ja. Het individuele spel eintlik daar baie mooi reggemaak. En dit is dan nou 17 punte vir Orania. Vrystaat wat nog nie kon punte aanteken nie. Die vir 5 wat kom. Hy is nie daar nie. 17-0. Come on! Oranje wat afskop. O, ene wat lank hang daar in die lug en dan wag hy tot hy grond toe gaan. Goeie werk deur die Vrystaat daar. Baie goeie werk deur daai man van die Vrystaat. Benantjie is daar en so half 'n gat om wat ook gaan. Nommer 9 van die Vrystaat sit hom op die voet, hy jaag homself. En die bal bons reg vir die Vrystaat. Vrystaat aan die oorkant. En is die Vrystaat wat gaan druk. Dit was 'n mooi 3. Goeie stukkie werk deur die nommer 9 daar en hulle gaan druk uiteindelik. Vrystaat kom op die en hy is daar 7. Eerste helfte wat aanbreek, of die eerste helfte wat verstreke is, Orania wat voorloop. Altyd so. Want er was voor die bal daar. Nie geforseerd nie, groot fout. Tweede helfte wat nie lekker begin nie. Fop aangee, werk, ja. En hulle het gewerk, hy kom wraggies deur daai gaping. 3-4 manne geklop daar. Uit 'n groot wedstryd nou. Orania aan die oorkant van die veld, pragtige loopie deur die hande en hy hardloop weer. Orania gaan druk weer. En is nog 5 punte by, 22 vir Orania. En pragtig uit die lug uit neer, die bal spat los af. Daar's 'n aanslang uit die vyf van die Vrystaat se hande af, vaste skrum. Orania kan ingooi. Vaste skrum tussen die kwartlyn en die 10 tree. Binne die Vrystaatse gebied. Groot skram deur die Vrystaat, maar die bal is uit opgeraap daar. Nommer 9 van Orania speel 'n woelwaterwedstryd. Mooi loopie, goeie hande, oog, pragtige hande daar deur Orania. Verdediging is op hom. Gaan grond toe, oorkant van die veld, is daar 'n gaping. Nee, nog steeds het hulle die bal onder beheer. En dan dink ek gaan Vrystaat daardie los van Alweni, ons gaan terug hom aanslaan. Vaste skrum, Orania se bal. Kom Cavaliers, hond op, hond op! Meer stabiel van Orania daai skrum, pragtige hande, groot gaping. En met 'n maklike 3. Die wat opdraaf, maak die skop bietjie makliker. En dit beweeg aan na 27 toe. 27-7. Skoppie is nie daar nie. 27-7. Orania. 16 ton, ek weet nie wat jy dit het nie. Ja, nee, maar wat nou? Ja, baie goed kompeteer hulle daar. Vrystaat wat moet soei om daai bal terug te kry, maar nie wettig nie. Manne van die voete af daar in die los van Oranje wat gestraf word. Vrystaat gee tikskoppie nommer 2 wat op die kwartlyn is. Hy wil 'n plan maak, maar hard kontak daar, plaas die bal hom terug. Skakel wat bykom en die hande is nie daar nie. Afstaan voordeel vir Orania. Ek dink tog ons van die vaste skram, ja. Vaste skram Orania se bal. Dis so tussen die 10 tree en die 22 binne kan die Vrystaatse gebied. Telling tans 27-7. Wat uit is tussen die man se bene deur rol hier agtertoe. Orania het hom wel. Och, pragtig versnelheid daar, joh. Eindelik op die agtervoet gewees Orania daar, maar die gaping gaan oop en hy gaan druk onder die pale. Ons moet vir self stop. En hy maak seker. 34. Bly by jou maatjie! Jy mag nie hier raak nie. Sit, sit. Bal wat lospad en Orania wat hom terugwen daar van die afskop af. Ja, Vrystaat onder baie druk hier. Bal kom uit, kyk, kom hulle met spoed hier so in. Hy roep vir hom. Goeie aangee daar, het hy die krag? Nee, 3 verdedigers op hom. Van grond toe plaas die bal terug. Orania het die bal binne van die kwartgebied van die Vrystaat oor die man se kop. Ek sê maar jy nie Oorkant van die veld, man oor. Ek weet jy is jonger. Kop aangee wat werk, pragtig gedoen. Orania gaan weer agter die doellyn. 41. Ek dink ek het 'n tel hier wat hier bedrywig is. Dit is nie langer is baie langer is. 41-7. As hy nog rook. Ja. Maar seker, die keer 43. Meter van die Hou net so aan, maatjies, hou net so aan! Ja. Orania wat afskop weer. Hulle gaan hierdie ene kant terugwen dalk. Nee. Ja, pragtig waar, van die afskop af. Orania wat weer hardloop 'n goeie duikslag. Maar die hande is daar, elke keer is daar 'n man om die bal te ontvang. Hulle speel mooi rugby. Welverdiende 3. Lyk my gaan eers of daar dalk 'n aanslaan was. Ander dag. Mooi, Mariska! Hou net Gaan nie so aan! seer toe hoor jy. Hy het pas die paviljoen geword. Hier word dit ja, dis Dis straf 3. Ja, straf 3 wat daar toegeken word. Laat die telling aanbeweeg tot by 50, 50-7, einde van die wedstryd. Orania wat die Vrystaat dan nou eintlik verpletter hier, 50-7. Wat sê jy? Daar is nou 'n lang storie.